Ja, maar jy het, dit is 'n optiese illusie, pas op hoor. Is dit? Ja, nee, daai ding druk jy sy neus nou in die grond. So, ek dink hy is op die runway threshold nou. Kyk af, nee, hulle gaan. Hy sal neersit, watch. Ja, kom hy nou mooi in, daar is hy nou mooi, daar is hy. Daar is hy nou, kom. Mooi. Dit is prachtig. Daar is hy. Hey jou, lekker man. Nou speed wobble. Net mooi ingebring haas hoor. Ah. Dit is nie lekker nie hoor. Kerstje, hulle is amper over die wal. Gesien? Ja. As hy maak hier aan is goed. Hy kan sommer hier pak, nee. Laat hom maar radio af.